Goeienaand almal. Goeienaand. Baie welkom by ons derde aand van Pinkster. Dit is lekker om julle te kan sien hier so by om hier saam met julle te wees. En welkom ook aan almal wat lewendig inskakel. Dit is lekker dat julle ook kan deel wees van ons Pinkster reeks hierdie jaar. En dan gaan daar mense ook later dit kyk, die opname kyk, so lekker ook dat julle kan deel wees. So op verskillende maniere is mense deel van ons Pinkster. Ook van verskillende dele oor die wêreld en dit is eintlik ook wonderlik. Maar dit lekker om vir julle hier te kan sien en dat ons verder kan reis so 'n bietjie deur Romeine 8. Siska kan ongelukkig nie wees nie. Sy het haar enkel beseer en sy sê sy loop bietjie moeilik en toe hoor ek ek dink dit was Janie wat gesê het om jy speel ons hier op klavier met jou voet nie, maar is dalk bietjie moeilik om te kom voor. Maar sy het ek die pijn, maar sy gaan môre aand hopelik hier sou wees, dan gaan ons lekker saam met haar sing ook. So ja, ek hoop haar enkel voel ook gou beter. Is nie lekker om so moeilik rond te loop nie. Party van die ouer mense sê ook vir my als by hulle pyn behalwe hulle plooie. Party moet my elke dag so met pyn leef. En dit kan nie maklik wees nie. Ons is nou besig met Pinkster en ons dit bou op na Sondag toe met Pinksterfees waar ons die uitstorting van die Heilige Gees vier. Dit is so 'n wonderlike tyd want ons is so afhanklik van die Gees ook om ons krag te gee, ons te inspireer en aan die brand te maak vir Jesus. En in hierdie tyd dink ons in hierdie Pinksterreeks hoe die Gees in ons en deur ons werk en hoe die Gees ons aan die brand maak om God se koninkryk sigbaar te maak. Gisteraand het ons daaroor nagedink dat die Heilige Gees ons aanvuur as 'n kind van God. Ons het gehoor dat as ons glo en ons laat ons deur die Gees van God lei, kan ons seker wees daarvan ons is kinders van God. En dis die diepste identiteit waaruit ons moet lewe as Christene. Ons is kinders van God. En as ons dit glo, is ons werklik vry. En dan is ons nie meer slawe. So ons hoef nie as slawe te lewe nie. Ons hoef nie as slawe van vrees te lewe nie, want Jesus het ons vrygemaak. En ons het ook gehoor hoe die Gees getuig dat ons kinders is van God. Die Gees help ons om dit te glo. En die Gees help ons ook om te kan leef as kinders van God en om te weet God is ons Vader. Ja, die Gees help ons om dit uit te ruim. En die wonderlike ding van dit is dan ons kan in 'n intieme verhouding, 'n liefdevolle verhouding met God leef. Ons hoef nie heeltyd bang te wees vir God se straf nie. As ons 'n fout maak, hoef ons nie te voel dis verby of ons moet nou dit is klaar met ons. Ons kan vra vir vergifnis. Daar is genade. Ons kan na God toe gaan met vrymoedigheid. Vanaand dink ons daaroor nadat die Heilige Gees ons help om te bid. Die Heilige Gees vuur ons aan om te bid. Ook as ons sukkel daarmee. Soms sukkel ons om te bid. Soms weet ons nie wat om te sê en wat ons moet bid nie. Maar die Gees tree ook vir ons in by God. In Romeine 8 van vers 14 tot 17 hoor ons die volgende. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie. Julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ek wil vra dat ons mekaar ook sal groet. Ons doen dit elke aand, ons sê vir mekaar net
hallo en welkom. Nou sien mekaar raak as broers en susters in Christus. Ons is 'n familie, 'n geloofsfamilie. Kom ons groet mekaar. En is lekker om op hierdie gemeenskap te ervaar. So lank het ons nie die voorreg gehad nie. En dis iets wat mense moet waardeer. Dit is regtig 'n voorreg. Daar is lande waar dit nie kan gebeur nie, waar Christene nie so bymekaar kan kom nie. Hulle moet dit ondergronds doen of hulle moet heeltyd dit doen met die wete hier kan nie enige iemand inkom wat ons kan arresteer of selfs doodmaak. So ons moet dit waardeer om so saam te kan wees. Ons bevind onsself in 'n moeilike tyd. Dit hierdie lockdown kom na lank aan en mense raak moeg vir dit. Daar's baie uitdagings, dit is maar onseker. In hierdie tyd het baie van ons ook verliese ervaar, verskillende verliese, maar vir party was dit iemand naby aan hulle wat of dalk meer as 'n persoon wat hulle in die dood moes afstaan. So dit was baie hartseer. Was baie moeilike uitdagings en dit gaan nog steeds aan. Party het dalk hulle werk verloor of hulle salaris was sterk verminder en dit het baie uitdagings voorgebring. Party wat kyk of wat dalk hier is was self ook siek met die virus. En die feit is maar net ons bly onseker, ons weet nie wat voor lê nie, ons weet nie wat gaan gebeur, hoe gaan hierdie virus nog ander forme aanneem nie. Ons is onseker. Nou is maar dinge wat buite ons beheer is. Ek wil vra, dink nou na, wat was vir jou in hierdie tyd die grootste uitdaging? Dink net so vir 'n tydjie, wat was vir jou die moeilikste? Dalk was dit om alleen te wees of dalk was dit toe iemand na in jou siek was, of toe jy self siek was. Jy kan ook so in jou gedagtes vir jouself drie goed noem waarmee jy tans sukkel of wat nou vir jou moeilik is. Dink sommer net aan drie goed wat nou 'n swaar las is wat jy moet dra of 'n uitdaging is. Dink dan ook hoe God vir diere sorg. Dalk jy kan dink aan jou tuin, dalk het jy voeltjies gesien hoe hulle water kry of dalk het gesit jy kos uit vir hulle of jy sien hoe is hulle besig. Dink aan hoe God vir hulle sorg. Dink ook hoe God vir die plante sorg. Dalk sien jy nou van die plante in jou tuin hoe hulle groei. Dink ook hoe God vir jou sorg en hoe God vir jou dalk oor die jare gesorg het. Ons Hemelse Vader, dis vir ons 'n voorreg om vanaand hier saam kan wees as gelowiges, as die liggaam van Christus. Here, ons dank U dat U ook hier by ons teenwoordig is.
is naby aan ons. Die Gees woon binne ons. Help ons om U teenwoordigheid te ervaar. Kom gee vir ons opnuut hoop. Kom gee vir ons opnuut krag, opnuut lig. Ons het dit nodig in hierdie gebroke wêreld. Ons het dit nodig om te kan leef hier as U disippels. Ons kan nie sonder U. Ons kort U leiding. Ons kort wysheid. Ons kort hoop, ware hoop. Daarmee kan ons volhard. Dankie dat ons ook vir U hierdie dinge kan vra. Ons kan vra dat U ons vul met U Heilige Gees. Kom vernuwe ons denke. Kom help ons om in die regte rigting te kyk. Die rigting wat U wil hê ons moet kyk. Dankie dat ons op U kan vertrou. U is ons liefdevolle Vader. Ons kan weet op grond van Jesus, ons is vrygekoop. En ons kan weet, ons is nooit alleen. En die Heilige Gees woon binne in ons. Dis 'n groot voorreg. En ons sê vir U dankie vir al U genade, vir die groot liefde vir elkeen van ons. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou die lied sing, Leer my U wil, Heer. Ons het nou ook elke aand hierdie lied gesing so ver, en mag dit ook ons gebed wees, dat ons onsself, dat is die Here vra om ons te vorm, soos klei, en hoe die Here wil hê ons moet wees. Dit vra ook vir oorgawe, dat mens self besluit wie jy moet wees. Kom ons sing dit saam. Ons kan dit sommer sit en sommer sing. Suiwer ons, kom as dou en verfris ons,
Oortuig en bekeer ons en wy ons hart en lewe aan U vir ons eie welsyn en tot U verheerliking. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek kan ook op die bord kyk, het vir die skrifgedeelte verskyn wat daar, ek lees vir ons in die 2020 vertaling, Romeine 8 van vers 26 tot 30. So kom die Gees ons ook in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie, maar die Gees tree self ons in, met versigtinge wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hulle wat hom lief het, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is, want hy het hulle, wat hy reeds tevore geken het, ook vooruit bestem om gelykvormig aan die beeld van sy seun te word, so dat hy die eersgeborene onder baie broers kan wees. En diegene wat hy vooruit bestem het, het hy ook geroep. En diegene wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En diegene wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Ek lees net vir ons tot so ver. Gisteraand het ons gehoor dat as ons deur die Gees laat lei, is ons kinders van God. Ons het opnuut gehoor, dis wie ons werklik is, as ons glo, as die Gees ons lewens lei. Ons het ook gehoor dat die Gees getuig dat ons 'n kind van God is. En die Gees help ons om dit te glo en daardie sekerheid te hê. En as kinders van God, is ons ook erfgename van God. Ons het dit ook gehoor, ons het 'n wonderlike toekoms om na uit te sien. 'N erfenis wat vir ons hoop gee terwyl ons nog hier is. Ons het hierdie erfenis in Christus. En hierdie erfenis bestaan uit twee dele. Aan die een kant sorge. Ons kan weet dat as ons vir Jesus volg in hierdie wêreld, gaan dit nie net altyd maanskyn en rose wees nie. Daar gaan teenkante wees. Mense gaan dalk soms op ons neerkyk of ons verwerp en ons kan dit verwag. Ons kan dit weet. Jesus het ook in sy eie lewe het hy vir ons gewys die voorbeeld gestel van wat beteken dit om gehoorsaam te wees aan God. Dit beteken mense gaan dit vir jou ook moeilik uitgelei, uitgesterf. Maar aan die ander kant bestaan hierdie erfenis uit heerlikheid. En dit is wat vir ons hoop gee. Ons weet dit, daar gaan swaar kry wees, daar gaan lyding wees, omdat ons Christene is. Maar ons kan ook verder as dit sien. Want ons weet, Jesus was opgewek uit die dood uit. Hy leef. Ons weet die hemel wag vir ons. En ons sien uit daarna, al is hierdie wêreld gebroken, al gaan dit soms baie moeilik. Ons kan weet dat swaar kry en die dood gaan nie die finale sê. En dit gee vir ons werklik hoop. Dit maak dat as almal negatief is en kla en moeilik is en dan kan ons op 'n ander manier lewe, wat ons hoop en dit wat ons krag gee, lê nie in die omstandighede van wat aangaan om ons nie. In Romeine 8 vers 18 hoor ons dat die lyding van die heilige tyd nie eers vergelyk kan word met die heerlikheid wat aan ons geopenbaar gaan word nie. Dit is so wonderlik om dit te hoor. Dit kan nie eers
daarmee vergelyk word nie. So al is die swaar kry hoe erg nou, dit kom nie eens naby aan daai wonderlike heerlikheid, daai goeie toekoms aan God wat vir ons wag nie. Dit is werklik iets waaraan ons kan vashou. Ons gaan ook soos Jesus verheerlik word. Ons sterflike liggame gaan deur die Gees weer lewend gemaak word. Dit is wonderlik. Hierdie is nou net so 'n bietjie 'n opbou tot waar ons by die finansiële gedeelte gee. Dit net wat voor dit is. En die feit dat ons dan opgewek gaan word en lewend gemaak gaan word, sal dan 'n demonstrasie wees dat ons kinders van God is. En dis waarna ons uitsien, na daardie wonderlike heerlikheid wat kom. En die Gees wat in ons woon, gee nou al vir ons die sekerheid dat dit gaan gebeur. Die dood gaan nie die finale sê nie. Die dood is oorwin. Die Gees gaan ons lewend maak. Soos wat ons 'n sekerheid het dat ons vrygespreek is op grond van wat Jesus gedoen het, kan ons ook 'n vaste wete hê dat God sy beloftes gaan nakom. Die feit dat Jesus opgestaan het, sê vir ons God gaan ons nie ook, of God gaan ons ook nie verlaat nie. God gaan getrou wees. Maar die werklikheid is, ons leef in 'n tussentyd. Ons leef in die tyd tussen Jesus wat gekom het en Jesus wat weer moet kom. So ons sien uit na wat nog moet kom. Jesus wat weer moet kom. Ons sien uit na die hemel. Maar dit is nie maklik in hierdie tussentyd altyd nie, want daar's 'n spanning. Ons het hoop, maar dit gaan moeilik. Die wêreld is die aarde, die wêreld is stik en is gebroken. Daar's baie ongeregtighede en geweld en oorlog en misdaad, ons almal ken dit. Ons hoef eintlik nie eers uit te brei nie. Ons het 'n lewende hoop, maar ons leef in 'n stikkende wêreld waar baie sonde is. En dan is daar ook teenkante vir ons as Christen. So dis nog 'n manier wat maak dat dit soms eintlik moeiliker is. Dit maak nie altyd in die lewe vir ons makliker omdat ons glo nie. Maar ons het hoop, 'n lewende hoop. En al hierdie swaarkry en sonde en al die gevolge van die sonde hier op aarde laat ons as gelowiges baie keer soms baie keer sug en kreun. Ons voel dit, ons dit is nie hoe God dit wil hê nie. Ons weet dat ons weet wat voor lê. Ons weet, ons hoor al in die hemel gaan ons nie meer trane wees nie. Pyn en lyding en ongeregtigheid. So wanneer ons hierdie dinge sien, dan is daar eintlik 'n ongemak in ons. Ons weet dinge gaan nie altyd so bly nie, maar dis moeilik. Ons kan nie net stil bly nie. Daar is hierdie was hierdie sug in ons. Ons sug en kreun daaroor. Maar dis nie omdat ons net wil kla of so nie. Dit is ons weet, ons is op pad iewers heen. Ons sien uit na God se toekoms. En ons sien met afwagting uit dat God se beloftes tot vervulling sal kom. Ons in die skepping. Paulus personifiseer die skepping en sê ons in die skepping sug en kreun. Want ons sien daarna uit dat God op grond van Jesus se oorwinning ons in die skepping van verganklikheid sal verlos en bevry. Die ding is nou eintlik mens hoor hierop dat mense so die skepping wat swaar kry. Want nou sê dit as ons bevry word as kinders van God, gaan die aarde ook bevry word van hierdie versigtiging, van hierdie swaar kry. Dis nogals iets so om aan te dink. Ons gaan nou baie daaroor praat, maar
Hoe kyk ons na die aarde? Hoe bestuur ons nou die aarde? Hoe besoedel ons en so voort? Die aarde sukkel, die aarde kry swaar. En dan verder weet ons nie altyd waarvoor om te bid. Ons het nie altyd die woorde. Ons kry swaar, ons ervaar soms erge lyding en dan het ons nie die woorde nie. Ons weet nie altyd wat om te bid nie. Ons kan nie altyd die woorde kry om hierdie swaar kry wat so swaar op ons hart lê te verwoord. Maar dan die wonderlike ding is, en dit oor ons spesifiek in vanaand se gedeelte is, ons hoef nie alleen met dit te sit nie. Dit kan ons moedeloos maak. Ons kan oorweldig voel en ervaar hierdie stikkendheid in hartseer, maar dit voel soms niemand help en niemand hoor jou. Of jy weet self nie regtig, jy voel dit so oorweldig. Die wonderlike ding is, ons word nie as weeskinders hopeloos, magteloos agtergelaat nie, want die Heilige Gees woon in ons. En die Heilige Gees hoor ons, tref ons in by God. Die Heilige Gees vat hierdie sig, hierdie versigtinge van ons na die Vader toe en volgens die wil van God. So wat ons kan weet is, al het ons nie die woorde nie, God weet wat in ons harte aangaan. God weet ons voel. God weet wat is ons diepste behoeftes. Want soms weet ons self nie wat in ons werklik nodig het. Ons is net die ongemak dat dinge is nie reg, die dinge kan nie so aangaan nie. Maar die Gees tref ons in en God weet presies wat het ons nodig. Wat is regtig hier aan die gang in ons harte? So in ons swakheid kom die Gees ons tot hulp. Want ons voel soms magteloos swak. Dit is so wonderlik om te hoor dat God ons krene en ons versigtinge hoor. Dit is nie net, dit gaan ook nie net vas in die plafond van die huis nie. Soms voel dit so. Maar ons moet onsself herinner daaraan. Jesus tree vir ons in. Die Gees tree ook vir ons in. Dit is 'n wonderlike voorreg wat ons het. God weet wat ons werklik nodig het. En dan die verdere belofte wat ons hoor in hierdie gedeelte is dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. Dis ook 'n wonderlike ding wat ons moet weet. Ons is nie maar net hier op ons eie verlate en alles gaan maar net agteruit en dit is nou maar so nie. Ons is op pad na iets goeds. En ons moet verder kyk as net die nuus wat ons elke dag hoor. En dis my gebed ook dat ons dit sal ervaar. Dalk is jy nou ook in 'n baie moeilike tyd. Hou vas hieraan dat God dinge laat werk tot iets goeds. God los ons nie daar, skryf ons af op die aarde en dit is nou maar so nie. En omdat die Gees in ons woon en vir ons intree en vir ons help, weet ons dat gebed kan aangaan, ook in moeilike tyd. Ons kan nog steeds bid, ons het nie 'n minimum van, sê maar, 1000 woorde, dan hoor God ons eers nie. Ons het nie eers eintlik woorde nodig nie, want die Gees tree vir ons in. Ons kan in die moeilikste tye daarom ook bid, te midde van swakhede en tekortkominge. Die Heilige Gees vier ons aan om te bid, selfs wanneer ons sukkel. Ons gaan nou die lied sing, Al sou die vye boom nie bot nie. En dit sluit vir my aan hierby, te midde van sulke verskriklike dinge, is daar hoop. Ons het 'n lewende hoop. Kom ons sing dit saam. Al sou die vye boom nie bot nie.
dan wil ek vra dat wil ons afsluit as 'n lief opgeset afslag van die nou dienste speel. Iemand kan vir ons afsluit met gebed, kom ons bid saam. Hoe wonderlik U ons Vader. Baie dankie Here vir hierdie pragtige aand dat ons by mekaar kan kom. Here, waar hierdie Pinkster altyd vir my die hoogtepunt is van die geestelike lewe van die jaar. Waar ons vanaand weer kon gehoor het, Here Jesus, dat al gaan dit hoe sleg met ons op al die siektes en probleme, Here Jesus, maar U is altyd daar. Here, baie dankie dat ons weet, dat ek weet, Here, dat ek vir 'n lewende God bid. U het aan hierdie aarde toe gekom en het U as 'n mens het U dinge gedoen soos wat mense doen. Maar U het gesterf aan die kruis, Here Jesus. En U is begrawe en U het weer opgestaan. Want as U nie sou opgestaan het, het sou die Christendom maar net 'n storie gewees het. Dankie Here dat ons weet U het opgestaan. U het opgevaar, Here. En iets vir ons hier waar ons die tydelike hier op die aarde eendag sal verlaat, dat ons almal eendag die ewige lewe sal beerwe. Dat ons weet ons is God se kinders. Here, die week wat voor lê, dat daar in hierdie nooit gedag gemeente, Here, dat daar 'n geestelike herlewing sal plaasvind. Dat ons sal kom om te kom aanbid in die huis. Geef het die Robbie ook die insig en die krag en die genade en die sterkte om ons die boodskap so mooi en eenvoudig, maar toch so dringend kan wees, kan bring. Gaan met ons verder in die nacht, gaan met hulle wat graag vanavond nie so hou gewees het, Here, maar se vol van ander omstandighede. Maar Here, dankie vir die geleentheid dat ons in ons gemeente nog die Pinkster kan hou en ons kan die prys. Dankie Here Jesus vir die wonderlike genade. Amen. Amen. Nee, dit is soos om sê, dit is 'n voorreg en ek weet baie mense sal graag hier wou wees vanaand. En hulle kan die party kan net so inskakel, dis alhoewel hulle nog so deel kan wees, maar ons weet die Here is ook daar by hulle waar hulle dalk moeilike omstandighede is. Ontvang die seën van die Here en gaan uit met sy vrede. Julle is die liggaam van Christus. Julle sy hande en voete, sy arms wat vashou. Julle sy omgee vir ander. Gaan nou die wêreld in met die woorde van ons Here Jesus Christus. Vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het. So stuur ek julle ook. Amen.